Die Bijbel is nog steeds die beste, die topverkoper wereldwijd. Dit is nogal moeilijk om te geloven, maar het is zo. Hy is die topverkoper. Is die een beter verkoper als die Bijbel niet? En als jy nou nie een het nie, sorg dat jy een krijg. Lees om, vat in om, voel om, ruik om, proe om, lees om, bestudeer om. Baie belangrijk, dat ons die woord van God in ons hart zal bere, want dit is alles noodzakelijk, dat ek en u die woord van God in ons hart zal bere. Daar kom die licht nou, laat daar licht wees, en licht is. Sien julle my? Alright, nou, ek lyk smaad nie. Kan nie help, die Heer het my gemaakt. As ek myself gemaakt het, het ek nou nog gewerk. Besluit die huis sal my maak, dan maak hy my klaar en gooi my mold weg, so. Dan weet as julle weet mos, nou aan die breedte werk ons self, nee. Okay. Kom ons gaan naar die woord toe, die woord van die Heere, wat ek laas woensdag al met u gedeel het, en ek gaan aan daarmee. En die woord was, aan hom wat oorwin sal ek gee. Aan hom wat oorwin sal ek gee, om op my troon te sit soos ek oorwin het, en op my vaderse troon gaan sit het. Openbaring 3:21. Aan hom wat oorwin sal ek gee om saam met my op my troon te sit, soos ek oorwin het en op my vaderse troon gaan sit het. Nou, wanneer ek hierna kyk, is hierdie 'n belofte met 'n uitdaging. Dit is jou keuse om te oorwin. Ek sê, dit is jou keuse om te oorwin. The bottom line of life is a matter of choice. Die Here sê hier, aan hom wat oorwin. Hy sê nie, dat julle allemaal gaan oorwin nie. Hy sê, aan hom, aan hom wat oorwin, sal ek gee. Hy maak een belofte, ek sal gee. Dis nie, miskien gaan ek kyk of hoe goed jy oorwin het nie. Hy sê, aan hom wat oorwin, een oorwinnaar is een oorwinnaar. Daar is nie een halve oorwinning nie. Daar is nie een driekwart oorwinning nie, daar is een volle oorwinning. You're either a conqueror or you're not. You're a loser. Ja man, Christus, ek het so amper dit gemaakt, hier het die gemaakt. Ek het so amper het ek die eerste prijs gekry, jy het om nie gekry nie. Wie, ek was net so ver daarvan af, jy het om nie gekry nie. So, die kwalifikasie vir 'n wenner is, jy staan op podium 1 met die beker in jou hand. Amen. Jy het die saak uitgekleed. Jy was triomfantelik in die saak. Jy die eer gekry as die een wat hierdie saak uitoorlê het. Jy het die 100 meter kaf gedraf. Jy het die 50 kilometer laat lyk na niks. En toe kom jy eerste, en nou ek weet in die wereld, jy het al van graad 1 af, het jy mos nummer 1 keer, nummer 2 keer, en nummer 3 keer. Eerste prinses, tweede prinses, en dan die prinses. Weet jy, die ander een vir just in case jy die maak, en dan kan sy jou plek vat. Ek gaan jou vanaand sê, wanneer jy in Christus oorwin, vat niemand jou plek nie. Wanneer jy in Christus oorwin het, kan niemand jou plek vat nie. Daar is sake vir jou voorberei vir jou alleen wat jou naam op sit, en niemand kan dit vat nie. Net jy kan dit vat. Ek kan nie namens jou gaan oorwin nie. Ek kan nie vir Mike Tyson gaan sê, Mike, hoor, ek moet vir jou sê, die oukie wat jy nog gaan veg, hy kan nou nie, maar ek kom sommer namens hom. En 1, 2, 3, 3 houwe, daar leek ek uit. Want ek is die eens in sy leek nie, maar ek kom nou namens die ouwe om. Sorry, die vijand, hy sê, jy moet met jou vijand, jy is mos nie onbekend met hom nie. Jy moet sy devices ken. Hy sê aan hom wat oorwin, aan die persoon, aan die een wat oorwin sal ek gee, om saam met my op my troon te sit. Mense, wat een wonderlijke plek om vanaand te kan, net in jou gedagtes in te kan neem, jy sit saam met Jesus op die troon, saam op die plek wat sy vader omgegee. Maat jy nou my aan vir my sien regeer hoor.
Kijk, dat is ek sommer daai, ek is daai ou. Hoekom? Want ek weet ek is 'n oorwinnaar. Kom mense, Paulus sê ons is in verdrukking. En ons is in benoudheid, vervolging, honger, naaktheid, gevaar, swaard, al die dinge. Hy sê maar in al die dinge is ons meer as oorwinnaars. Daar is tye waar 'n vervolging kom, daar is tye waar 'n benoudheid kom en 'n verdrukking kom en daar kom honger en naaktheid en gevaar en swaard en die goed kom. Ek wil jou sê dit kom, jy kan nie vanaand vir my sê Christus in my 50, 60, 70 jaar op aarde was ek nog nooit in een van die goed nie. Ek wil vir jou sê, sê vir my waar bly jy? Het jy al wakker geword? Jy was al in baie situasies waar jy nooit wou wees nie. Toelaatbaar. Weet jy, ek wil vanavond vir sê, Jesus wou nie sterf nie. Jesus wou nie sterf nie. Hoor wat sê, Vader, laat die beker by my verby gaan. Wat sê jy? Vader, ek wil nie sterf nie, laat by my verby gaan, want nogtans die my wil nie, laat die wil geskied. Want ek het 'n vyand om te oorwin. Maar die Bybel sê, in sy nood en sy angst het God hom verhoor. Selfs die seun van die mens, die seun van God, was in moeilike tye. In die woestyn vir 40 dae. Weet jy, baie maal gaan ek en u deur 'n woestynperiode wat ons eintlik nie moet wees nie, maar God laat dit toe, want in die woestynperiode word ons bewus van meer as net onsself. Ek in die woestyn soek jy net 'n druppel water. Jy gee nie 'n druppel om vir 'n ander ou nie, jy soek net 'n druppeltjie water. Dit gaan nou net oor my. Ek wil nou net hierdie ding, ek wil net hier deurkom. Ek wil net hierdie ding, ek wil net hier uit hierdie woestyn uitkom. Ek wil net hierdie, ek kan nie verloor hier nie. Ek moet. En al wat jy verloor perspektief van jou roeping, jy verloor perspektief van wie God jou gemaak het. Jy verloor perspektief van waar jy al deurgelei het. Op daai stadium voel jy, hierdie is die laaste ding in my lewe. I'm not gonna make it. If God don't help me, I'm not. En gaan nie oor net nog 'n druppeltjie water in die woestyn. Verloor absoluut totaal perspektief. Dis net soos, ek gaan weer sê, daai swart kolletjie op 'n groot wit laken, daai swart kolletjie het nou die hele laken opgevoeter. Nee, knip hom net uit. Maak die laken net bietjie kleiner en dan bly hy nog dieselfde. Hy gaan dalk net nie jou neus toemaak, hy gaan net nie by jou nek kom. Moenie perspektief verloor nie. Moenie as daar 'n verslag kom, moenie as daar 'n slegte tyding kom, moenie as daar 'n verleentheid kom, dan dink dis verby, dis nou klaar met my, alles het nou in my duie gestort. Nee, dit het nie, moenie perspektief verloor nie, want hierdie goed sal kom, hierdie goed gaan in jou gesig aankom, het gaan nie by jou verby nie, jou kind gaan siek raak, jou familie gaan jou verstoot, dan gaan tye kom, wat dinge nie lekker is nie, maar in die einde, want het bly God op sy troon, hy wag vir jou om saam met hom te oorwin in Jesus naam. Daar is 'n belofte, maar daar is ook 'n uitdaging. Aan hom wat oorwin, sal ek gee. Jy kan nie oorwin as jy nie in 'n contest is nie. Jy kan nie 'n oorwinnaar in die stryd tree as jy geen teenstander gehad het nie. Jy kan net oorwin as jy in 'n geveg was of in 'n wedstryd gewikkeld was of iets met jou gebeur het wat jy moes oorwin in jou lewe. Maar as daar geen is nie, dan geen oorwinning nie. Christus, maar ek is dan 'n koning se kind. Nou wat maak dit nou? Koning se kinders gaan ook deur moeilike tye. Bill Gates se seun is Hy saam met sy pa, 'n miljardêr. Hy kry ook koud. Hy kry ook warm. Hy raak ook honger. Hy kry ook pyn in sy liggaam. Hy het ook vriende wat hom nie like nie. Dit sluit hom nou nie uit omdat sy pa so 'n verskriklike groot figuur in die wêreld nie. Nee, glad nie. Moenie vanaand ding, omdat jou naam geskryf is in die boek van die lewe en jy's 'n kind van die Here, dat die God gaan jou verby nie. Nee, iewers in jou lewe gaan die toetse van die lewe kom, sodat jou geloof op die proef gestel word, sodat jy beproef verklaar kan word as 'n oorwinnaar in Christus Jesus.
Je ziet, ek en u vecht doen baie goed. En die grootste gevecht van baie mense is die gisters. Yesterday. Hoe sê die Makolander? Een bietjie dag terug. Die goeders. Doure jare. Familie is het daar. Julle ken mos die goed, nee. Toe Tannie Sarie se Annie se antie vir my so en so gesê en ek stik haar nou kry, dan sal ek haar vervurg. Los die tannies is lank al kleite. Wormkos gewees. Maar jy sit nog vast met die goed. Kan jy dit? Mense, ek wil jy sê, hierdie goed is realiteite. Mense bekleid in gister, die persoon bestaan nie eers meer op die aarde die nog net in jou gedagtes. Mense bekleid in teleerstellings en siektes en krankheid en emotionele laagtes en depressie en angst en stress en benauwdheid en bekommernis en bedrog en leens en misbruik en uitbuiting en financiële dongas en gaten wat toegestopt moet word. Dit is die gevecht van die leven waarin mense elke dag hulle self vind. Tensy jy op 'n ander planeet bly as ons. Sommige gevecht in Esau. Jou broer wat jy bedrieg het, wat jou leven soek. Ander ouens veg weet jy teen Goliat in sy leven. Hy sterk man in sy leven, wat roep en sê, vir jou gaan ek doodmaak. Maar jy sê, hy het nie tred gehou met jou naam nie. Jou naam is mos David. Jy is mos 'n David van God. Geroepene van die Here, uitverkose van God, een man na Godse hart, een vrou na Godse hart. En ek wil jou sê, gaan kyk Davidse lewe, hy was nie sonder foute nie. Maar weet jy wat is Davidse redding? As hy 'n fout gemaak het, dis hy klere geskeer en om voor God gaan bekeer. Die Here sê, ek is jammer, vergewe my. Saul wil homself regverdig. David sê vir Goliat, nou ek kom na jou toe, in die naam van die Heer van die leerskare. Jy sien Goliat wat jy nie weet nie, ek het die beer, ek ken die God wat my krag om die beer te verskeer, ek ken die God wat my krag om die leeu se bek op te haal, en die lammetjie uit sy bek uit te haal. Die God wat jy nie ken nie, dis die God wat ek ken, dis die God wat my geleer het, en ek kom in die naam van die Heer van die leerskare na jou toe, want dag sal hy jou kop in my hand gee. Sien baie mense, probeer die vijand oorwin in sy eie krag. Intellektueel, filosofies, teologies. Hulle gebruik al die metodieke, strategieë, die 7 stappe, die 3 stappe, die 9 stappe, die 11 stappe, en hy bly stap by kom nêrens heen. Dis feite mense. Ek ken ouens wat boeke lees, die 11 stappe na my oorwinning, die 9 stappe na 'n fantastiese huwelik, die 14 stappe na 'n volkome finansiële jou besig gaan so vol word dat die skure van die land dit kan hanteer nie. Die 14 stappe, en toe jy by stap 14 kom, toe jy nog minder geld as wie begin het. Mense, in jou eie krag, gaan jy het nie maak nie. Psigies, filosofies, metodieke, stereotype, herhalings van, kom nêrens nie. Wat is my antwoord? Wat is my antwoord? Wat is my oplossing? Hoe kan ek in die kookpot van, in die maalkolk van omstandighede, van uitdagings, van dinge wat in my gesig staan, en ek weet nie hoe, en ek weet nie wat nie, hoe gaan ek maak, wat moet ek doen om daar, om te staan op die plek waar ek sê, ek is die een wat oorwin het in die naam van die Here. Paulus het baie maal, dan sê hy, en ek gaan net twee verse vir jou noem, 1 Korintiërs 15 sê hy, maar God sy dank wat ons in alles laat, wat ons die oorwinning gee. God sê dank wat ons die oorwinning gee, deur onze Heere Jesus Christus. Die oorwinning kom nie uit my krag nie, het kom uit die krag van God.
2 Korintiërs 2 sê hy, hy sê maar God sê dank, wat my altyd laat triomfeer in Christus. Nie sommige kere nie, altyd laat triomfeer. Dit praat vanaan met my siel iets, dit praat met my hart iets. Paulus sê, maar God sê dank, wat ons altyd laat triomfeer. Beteken, hierdie is 'n constante aanhoudende triomfantelike lewe in Christus. As ek vir jou sê, man, ek oorwin elke keer, gaan jy nie ook graag so wil wees nie. Ek vraag jou 'n vraag. Gaan jy nie ook graag in die type lewe, wat jy sê, elke keer in die toets, trek uit as die oorwinnaar. Maar God sê dank, wat ons altyd laat triomfeer in Christus Jesus. Het spreek van een in Christus Jesus lewe, wat altyd constant in oorwinning bly. Christus, hoe kry ek dit reg? Hoe kry ek dit reg om gedurig deur in volle oorwinning? Dan gaan ek vanavond, sê Paulus hier die resept, hy sê, laat die woord van God altyd ryklik in julle woon, in alle wysheid. Toe die vijand na Jesus kom en sê, daar staan geskrywe, toe sê Jesus, maar daar staan ook geskrywe. Hy verlei hom in die woord van God. Ja, jy weet, Christus jong, hulle gesê so en so en so, en dan sê ek, wat hulle sê, weeg nie op met wat God gesê het. Wat hulle sê, dra nie die gewig wat God se woord, want hierdie woord is gelouter, hy is beproef verklaar. Het is so noodzakelijk om die woord in jou hart te bere, die woord in te slurp, te lees en te lees en te lees en te memoriseer en te lees en te lees, want elke keer as die vijand kom en sy bedreerij, dan sê jy, maar daar staan ook geskrywe en jy geef om die woord van God en jy staan op die woord van God en jy glo die woord van God en wat jy glo sal jy geniet. Jy sien, hierdie woord is mos net goeie nuus. Ek sê, hierdie is net goeie nuus. As jy ouens hoor, president Ramaphosa gaan praat, dan sit hulle al 4 uur reg vir 8 uur vanaand, om te hoor wat sê Ramaphosa. Mankie is gepak, 3 frikadelle, 200 eiers, in 3 skaapboutjies, en sit en wag vir Ramaphosa. Hier by 5:08 en knip hy oogie so, want dik geëet en moeg. Nou maar as hy begin praat, hoor hy wat hy sê nie. Maar as jy by Godse woord gaan sit, ek knip jou oogies, weet jy wat maak ek baie aan, en vraag my vrou, ek sit 'n preek aan van iemand, ek sit iemand wat die woord lees, en sit ek aan en raak ek in die slaap. En dan snok ek en word ek wakker, of sy tik aan my en sê, wat maak jy nou? Ek slaap nie. Ek luister. Wat het jy geluister? My gees het gehoor, nie ek nie. Mense, al slaap jy. Jou siege slaap nie. Jou gees slaap nie. Hy ontvang. Weet jy baie keer van die goed wat, ek weet nie waar kom het vandaan nie, maar ek weet waar kom het vandaan. Hy het so weggeraak. Toe sê ek in 'n ander golflengte, in 'n ander frekwensie. Ja, julle lag vir my, maar ek wil jou sê, probeer dit net. Jou gees is in die vermoë om te ontvang al slaap jou liggaam. Want diep roep na diep. Gees roep na gees. Vir die menslike verstand is onverklaarbaar. Dis wat drome vandaan kom. Visioene vandaan kom. Want jou gees slaap nie, maar jou siel het afgeskakel. Maar ek wil nie daarop ingaan nie. Ken Godse woord, staan op sy woord, staan op die onfeilbare rots Jesus Christus, die woord van God wat vlees geworden en onder ons kom woon het. Hy is goeie nuus. Weet jy, ek het iewers in hierdie boek gelees, dis nie deur krag of nie deur geweld, maar deur my gees, sê die Here, Sagaria 4 vers 6. Sê die Babel, hoor mooi, dis nie deur krag, dis nie deur geweld, dis deur my gees, sê die Here.
Jesus 40 dae in die woestyn en die woord sê in Lukas 4, 14 tot 18, hy sê, en Jesus het vol van die Heilige Gees in krag in die woestyn uit teruggekeer. Die pastoor, waar staan dit? En Jesus het in die krag van die Gees na Galilea teruggekeer in die woestyn. En daar de gerug aangaande om die, die hele omtrek gegaan. Jy sien waar die krag van God in jou leven begin werk, gaan er gerugte van jou uit. Wat sê jy? Die Gees van die Heere, Heere is op my, omdat hy my gesalf het. Wat gaan my en van u oorwinnaars maak? Nog een preek? Nog een mooi worship song? Die intieme verhouding met die Gees van die levende God, want het is nie deur krag, het is nie deur geweld, maar het is deur my Gees, sê die Heere. Jy sien die Gees van die Heere is die vermoë van God in jou leven om in oorwinning te bly leef. Kan ek vanaand so ietsie vir jou opmaak wat jy nou nog nie weet nie. Ek het ook nie geweet nie. Maar ek het sê vandag vir iemand, ek het die laaste tyd, die laaste paar weke, maande, twee maande, ek het in die verlede baie gedoen, het ek opgehou te doen. As ek iets lees aangaande iets, iemand se naam of 'n plek, dan gaan kyk ek in die concordantie, wat beteken die naam en wat beteken die plek se naam. En nou die dag toe ek die woord van die Here vat, toe gaan doen ek weer iets wat ek lank nie gedoen het nie. En ek kom op iets af wat die wêreld vir my net breed maak en net iets vir my oop maak. Wie van u weet wat staan in Handelinge 1 vers 8? En julle sal, kan u hoor nie? Julle sal krag ontvang as jy lekker stuk steak geëet het. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees hoe julle gekom het en julle sal my getuies wees. Jerusalem, Judea, Samaria, tot die eindes van die aarde of die wêreld. Is dit wat die woord sê? Nou, jy sal my getuie wees as wat gebeur? As die Heilige Gees oor jou kom. Weet jy wat beteken die woord getuienis? Wie kan vir my sê, wie wil een kans vat? En dit is nie vast vraan. Hierdie woord getuie beteken in die Grieks martus, to be a martyr, a martelaar. Toe ek het lees, toe gaan staan my verstand stil, ek snak drie keer na my asem, en ek sê, Here, wat is dit? En julle Bybelstudente kan gaan kyk, gaan lees om, kyk op jou King James Plus, hy sal vir jou precies sê, martus, mater, martela. Christo, moet ek nou op die hoeken van die straat gaan staan soos een martela? Nee. Kom, ek vertel jou wat het is. Ek het gaan stil raak, sê, Here, hierdie ding maak nie vir my sin nie. En jy moet nou met my praat. En die volgende skrif wat by my opkom, Here, maar moet ons regtig lei vir u? U dan die leiding deurgegaan. U dan die leidings weggeloop. U dan die diavola rossa het u dan vir ons geloop. Moet ons nou weer die dieselfde leiding gaan? Dit maak nie vir my sin nie, maar nou vat ek en onmiddellik gaan my gedagtes na 'n skrif, en dis hoekom ek so lekker is om die Bybel te lees en die skrifte kom so op, en dan gaan hy na Ananias wil baie graag vir die Here werk, verskriklik graag, hy wil vir die Here werk, en Saulus van Tarsus het net 'n ondervinding, he had an encounter with God,
And God gently hit him off his donkey. Very gently. En die eerste woorde wat Saulus van Tarsus sê, my Here, wat wil u hê moet ek vir u doen? Saul, dis hard vir jou om die prikkels te skop. Waarom vervolg jy my? Hy is besig om die kerk te vervolg. En God slaan hem met blindheid. En hy vat hem recht uit straat toe. En vir 3 dae vas en bid hy. En Ananias is nog bezig aan sy kamer om te bid hoe die Here hom moet stuur as sy evangelis om vir hom te gaan werk. En hoe hy sien hoe gaan die duisende skare tot bekering kom soos Petrus op dag van Pinkster. En hoe die skare kom 3000, 5000. En hy dink nou, hy gaan nou sy band recht kry en hy gaan nou net die klankstelsel nou uitsorteer. En hoe hy nou vir die Here gaan werk en die Here sê, Ananias, kom goed hier so, jy wil vir my werk. Ja Here, gaan na reguitstraat, daar is een man, sy naam is Saulus van Tarsus, hy is bezig om te bid. Nooit Here, nooit. Here, nee, ek kan nie, die man het mense doodgemaak, die man is bekend vir, hy het vervolg die kerk, hy hang mense op, hy verstenig hulle, en al die, nie, nooit, Here, Ananias wil lief vir my werk, ja, Here, gaan na Paulus toe, gaan reg die straat toe, gaan sê vir hom, hoeveel moet hy vir my lei? Wat een goeie boodskap om vir iemand te gaan bring, evangelis Ananias, vol van die Heilige Geest, Saulus van Tarsus, God sê, jy gaan lei vir hom. Jy kan gaan lees in Handelinge 19. Af van vers 14, 15, 16, 17, gaan lees dit. En onmiddellik, sê, Here, maar Jesus is nou klaar vir ons gelei. En die Heilige Gees, geloof ek, het met my gepraat. Jy sien, die oomblik wanneer die Gees van God jou leven oorneem, dan lei die vlees. Dan is het een marteling vir die vlees. En die woord van die Here vat my terug na Galasiërs 4 toe wat sê, wandel deur die Gees, en jy sal die werke van die vlees nooit volbring nie, want die vlees begeert in die Gees, en die Gees in die vlees. So wanneer jy vol van die Heilige Gees in oorwinning begin lewe, is het een marteling vir die werke van die vlees, die cravings of the flesh, the desires of the flesh, the longings of this world. Dan raak het vir jou een leiding, een leidingsweg, want die Gees is in oorwinning. Jylle sal kracht ontvang om in oorwinning te leef en die vlees te oorwin, want die vlees staan recht teen oor die Gees. Jy sien, ongelukkig is die kerk geleer al die jare om net die Here te kom dien, want hy is een baie goeie God, het gaan met jou net goed gaan. Hy gaan jou sien, en hy gaan jou sien, en jy gaan oorvloedig wees, en jy gaan in oorwinning leef, en jy gaan blydskap hê, en alles gaan net vir jou in die skoot val. Nee, nee, dis nie die waarheid nie. Dis die gevolg van iemand wat die beginsels van die koninkryk ken en toepas. Jy kan nie onverskillige, onverskrokke lewe lei, asof en met die wereld hand aan hand loop en die krywings van die wereld en die goed van die wereld geniet, en dan wil jy in die selfde hand sê, Here, sien my, sien my, sien my, geef vir my, Here, help my, Here, doen vir my, Here, maak vir my, Here, alles lekker, Here, en die Here, ek wil jou sê, jy gaan nie in oorwinning kom nie. Dit is nie een lekker gedachte nie, ek wil graag in oorwinning leef, maar ek kan in oorwinning leef, ek kan in sy volheid wandel, ek kan in volle genade lewe, God het mag om alle genade ryklik oor julle te laat kom. Maar ek dank God vanaan, staan dan vast in die vryheid waarmee Christus jou vry gemaakt het, laat jou nie weer onder die juk van diensbaarheid bring nie, maar dan sê hy so, hy sê so, maar ek sê, Paulus sê, wandel deur die Gees, dan sal jy nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie.
wandel deur die Gees en jy sal krag ontvang wanneer die Gees van God oor jou kom en aan hom wat oorwin sal ek gee om op my troon saam met my op my troon te sit. So as jy in oorwinning wil leef, moet jy die kuns aanleer om in die Gees, die Gees van God te wandel, sodat jy nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie, want die vlees begeer teen die Gees en die Gees begeer teen die vlees en hulle staan teenoor mekaar sodat hulle nie kan doen wat hulle wil nie. Dis die marteling. Dis die marteling waarin baie mense, en as hy beersie nie goed en vol is nie, het daar een marteling in sy gemoed, en hy raak swaarmoedig en depressief en moedeloos en machteloos. Wat ek vanavond sê, wanneer jy die Gees van God in jou hart het, en jy word gelei in die Gees van God, en jy jou belange en jou persepsie en jou begeertes neergelei, afgelei en laat gaan, kan die Gees van God kom. En ek kan jou vul met Godse heerlikheid. En wanneer die heerlikheid van God in jou leven inkom, dan verander alles rondom jou in heerlikheid. Ek het vir jou gesê laas week, die sondagmorgen, het ek vir jou gesê, toe David die ark van die verbond gaan haal, en daar by die, die threshold, toe kom hulle op jou plek, en die wawel omtip, en Isa steek sy hand uit om te keer en God slaan om. Mors dood en David had een vrees oor hom gekom en hy wou nie die ark van God in na sy huis toe bring nie, maar hy gaan sit die ark, die teenwoordigheid van God, die Gees van God, God sy heerlikheid gaan sit hy in die huis van Obed-Edom en 3 maande gaan voorbij en hulle kry die gerugte van hoe God sy huis sien, sy kinders sien, sy vees sien, alles sien, omdat hy die Gees van God en die teenwoordigheid opgeneem is, want hy die teenwoordigheid van God in sy leven. Dan vat hulle die ark van die verbond, dan vat die Filistijne dit, dan volg hulle stad toe, dan gaan hulle beeste dood, geswelle, hulle families gaan dood, hulle kinders raak siek, hulle mense siek, dan vat hulle die volgende plek toe, want en die vijand sê, ons soek nie Godse teenwoordigheid nie. En David sê, die ark moet terugkom na my huis toe, waar die teenwoordigheid van God is. Mense, as jy in oorwinning wil leef, krijg Godse teenwoordigheid terug in jou leven. Krijg Godse geest terug in jou leven. Maak om die prominente een in jou leven. Mense wil nie vandag gehoor van die Heilige Geest nie. Ons moet nie meer in tale praat nie. Het gaan die mense afskrik. Moet nie meer in tale, moet nie profeteer nie. Moet nie tale uitleg van tale nie. Het gaan mense wegjaag. Weet jy, ek gaan jou sê nie. Die mense is honger vir iets om te sien wat gebeur as mense in tale praat. In Godse geest vul die huis, in die huis van God. En krankheid vlug, siekte vlug, mense kom vry. En die heerlikheid van God vul die hart van die man en die vrou. Omdat hy homself kom neerleid voor die aangezicht van die Heere. Jy sien, mense wil die story hoor van hoe Jezus een marteling vir hulle deurgegaan het. Maar hulle wil nie vandaan die story hoor van hoe ek een marteling moet deurgaan om my af te lei, my leven neer te lei vir my broer en sister, vir die lichaam van Christus, vir die kerk van Jezus Christus nie. Nee, pastoor, nee. Nee, ek wil nie dit heen nie. Ek wil een lekker leven, ek wil een rustige leven heen. Ek wil een oorvloedige leven, ek kan nie my goed prijs gee nie, ek kan nie my vriende prijs gee nie, ek kan nie my goedkies prijs gee nie, pastoor, ek wil net vir jou sê, wie jy, ek sal aan jou kerk toe kom, ek sal jou boodskapjes luister, en ek hou van jou boodskapjes en prachtig en alles, maar ek is nie bereid om alles neer te leen nie, ek wil jou vanavond sê, jy sal een sikkelaar bly, en een gevechter bly, om elke maand die deur te kom, en deur te kom, maar as jy toelaat, dat Godse Gees jou leven oorneem, en jy lê jouself neer, en jy verkoop jouself uit aan die Here, en sy Gees val jou, dan loop jou beersie oor, sonder dat jy hard gewerk het, jou kind is geseen, jou vrou is geseen, jou hond is geseen, jou kat is geseen, en tot jou badjie sing sommer mooier. En dan gaan die dokter toe vir jou check-up, dat sê die dokter vir jou jong, maar jy is so jong, soos een jongbokke jong, jou hart is so os, jy kan nie verstaan nie, want as die Gees van hom wat Jezus en die dood opgewek het in jou woon, sal hy wat Christus en die dood opgewek het jou sterflike lichaam levend maak, dier sy Gees wat in jou woon.
Nou moet jy Selusa 45 drink, en jy moet dit drink, en jy moet die ding drink, en jy moet springmilie drink om te spring en te hop, en ek wil jou vanaand sê, nee, as die Gees van God jou leven vul, kan niks en niemand jou keer nie. It's time to lay down your life. It's time to lay down your cravings, your habits, your perceptions, to die to Christ. To die to self, to be sold out for the purpose only, to decide to become an overcomer. So man terug, gaan ek voor die Here, ek sê, Here, ek wil op 'n plek staan, waar ek die asem van God in my nek voel, waar ek die hartklop van God in my bors voel, as gevolg van my teenwoordigheid, die teenwoordigheid, Here, dis waar ek wil wees, dis waar ek hoort, dis waar ek soek, Here, dis waar ek wil beweeg, waar die Gees van God akkuraat sal beweeg, in krag en in heerlijkheid, en dinge sal gebeur, om die teenwoordigheid van God die huis gevul het. Kerk van Jesus, jy maak plannetjies, jy trek plannetjies op, jy sit met jou optelmasjienkie, jou kalkulatorkie, hy arme ding rook al, hy het al hy radiator vol gemaak, en hy het jou somme klop nie, ek wil jou vanaand sê, kom net by jou plek, want jy sê, Here, U is my rots, U is my al die Gees, want die lewende God lei my, help my, leer my, en die Gees van God neem besit van alles van jou, en dinge begin vir jou in plek val, en dinge werk vir jou uit. Die woord van God verklaar, hierdie boek verklaar, hierdie konstitusie van die koninkryk verklaar, hy sê, hulle wat deur die Gees van God gelei word, is kinders van God, is seuns van God, is koninkryksmense with authority, with power, to take a stance and say, Lord, I'm not gonna be deceived, I'm not gonna be mocked, Here, wat ek saai gaan ek oes, maar ek saai in die Gees, en ek sal die heerlijkheid van God oes. Ons kan nog 'n naweek lekker kerk hou, en nog 'n woensdag aand lekker kerk hou, en in 2021 kom en sê, ons het lekker kerk gehou, maar ek sta nog net op dieselfde plek, onvervuld, ek het die jaar gemaakt, dankie Here, ek het die jaar deurgekom, maar God wil hê, die jaar moet jou omwens, die jaar kan nie meer jou vat nie, want toe die jaar dink hy gaan jou onder kry, toe kry jy die jaar onder, omdat God se Gees in jou is. Hou op met veg met gister, hou op met veg teen jou teleurstellings, hou op met veg teen hy baas van jou so uitbuit, moenie worry nie, as die Gees van God van jou besit neem, dan gee jy David, dan gee David, dan gee jy Goliat se kop in jou hand, en die mag van jou oorwinnaar, omdat jy stil was, en geweet dat God jou God is. Ja, maar my familie byt my uit, hulle misbruik my, maak nie saak nie, God het kennis geneem, hy het kennis geneem, hy het jou met sy bloed gekoop, jy sy eiendom, hy wag vir jou, om jouself aan hom te verkoop, hy het homself uitverkoop vir jou, en vir my, is ek en jy uitverkoop vanavond vir hom, is ons uitverkoop vir hom, het ek my lewe totaal niks geag ter wille van sy koninkryk? Hierdie huis moet so vol heerlijkheid wees, as hier so een klomp wetstoepasser instap, om te kom kyk hoeveel mense die plek sit, as dit oor die drempel stap, moet die Gees van God hulle plat slaan, en hulle moet hulle lewe tot God gee, en sê, Here, hier is een wolk van God in hierdie huis, ek kan nie anders, as so my sonde en my laste kom neerle, Here, red my, verlos my, help my, dis wat moet gebeur. Ja, maar wat as hulle hier instap? Ek wag vir hulle. En ek wag nie arrogant, ek wag, Here, ek staan by die deur, bid, Here, as iemand hier instap, wat God nodig, instap wat God nodig het, al die Gees omgryp, en sy hart verander, 'n besnydenis van die hart kan plaasvind.
wat jy by jou werk, ek wil vanavond vir jou sê, wie jy in die mee wil ek afsluit, jy so in turmoil, jy so in gevecht met gisters en eergister, en jy vecht vir oorleving, en jy vecht vir jou huwelik, en jy vecht vir jou finansies, en jy vecht vir een staanplek, en jy vecht, en jy so verlore geraak, en jou eie self sukkel in dit, dat die mense voor jou wat vir jou wacht, jy kan nie bille uitkom nie, maar die oomblik, as jy die gevecht vir God gee, en hy neem van jou besit, dan kom jy by hulle uit, wat vir jou wacht, en Suid-Afrika en Hermanus, wacht vir jou. Hulle kom nie na jou toe vir nog een dop nie. Hulle kom na jou toe, omdat iets uit jou mond uitkom, wat hulle stig. En as hulle by jou wegstap, dan kan hulle anders om weer terug te kom nie. En dan kan hulle anders, as jy begin praat, dan vraag hulle vir jou, aan wat die kerk behoort jy? Sê jy nie, ek behoort in die kerk van Jesus Christus. Maar ek wil jou saam nooit, kom kyk, kom. Soos hy leid die, hy sit op die sy paaikie, om Pieter Snyman vertel, al die jare soos gepreek het. Ja, hy sit op die sy paaikie met die blikkie konfyt, en hy lek hom so. Doe my nie vraag vir hom, hoe smaak hy? Is jy lekker oom? Maar hoe smaak hy? Ach, die oom proef self. Dis wat jy moet wees. Man, kom proef self. Kom proef wat ek geproef het. Kom proef wat God vir my gedoen het. En of jy nou vanavond het wil weet of nie, jou vriende wacht vir jou. Jy dink hulle kom vir jou, groot grapjes, goed, hulle kom nie, hulle kom om te kry wat God vir jou gegee het, en jy weet het nie eers nie. Het gaan een sad dag wees, as jy nie hemel kom en jou vriende, as jy nie jel en sê, hoekom jy ons nooit vertel nie? Hoekom jy ons nooit gehelp nie? Hoekom jy ons nooit in die licht toe gelei nie? Het is tyd om jouself neer te lê. Tyd om jouself neer te lê. Hulle wacht vir ons. Hierdie dorp wacht vir ons. Suid-Afrika wacht vir ons. Hoor my vanaan. Hulle wacht vir die kerk. Nie nog een programmiekie. En nog een bykie net lekker sing. En het een bykie lekker kerk neer. Hulle wacht vir ons. Een gemeente. Mense, ek gee nie om. Al bouw hulle een kerk. Reg hier. En hulle bouw hulle kerk. Reg hier. En een kerk. Hier is mense wat vir hierdie huis gedesigneerd is. Hulle is alles gedesigneerd. God het hulle vir hierdie huis uitverkies voor die grondlegging. Waar hulle moet om inkom. Om totaal, radikaal verander en vernieuwe te word. Met een geestwoord om die wereld aan die brand te gaan steek. Daarom is ek uitgelaat en uitgesproken. Nie arrogant, ek is uitgesproken, want ek gesê het, Here, ek soek U met alles wat in my is. Ja, COVID het my ook so'n bykie op my knieën gekap, soos maar vir julle ook, maar ons pastore mag moos nie, ons is moos heel dag in oorwinning. Nee, daar kom tye waar het ook maar bykie moeilik gaan, jou lichaam word ook moeg, jou geest word ook aangeval, jou gemoed word ook so'n bykie getarget, en as jy nie mense om jou het wat jou kan reg ophou nie, kan jy baie makkelijk verdrink. Maar een ding het ek geleer, as God sy naam oor jou uitgeroep het, sal hy jou beskerm, sal hy jou bewaar, sal hy jou deurvat. Hoor vanaan die woord van die Here, kind van die Here, aan hom wat oorwin, sal hy gee, om saam met hom op sy troon te sit, soos hy oorwin het, hy die dood oorwin, hy die hel oorwin, hy die sonde oorwin, hy die siekte oorwin, hy jou skuld oorwin, en jou vry verklaar, en opgevang in die Vader toe. Kan ons vanavond bly wees, verseker, want soos hy is, so is ons. Wat is my antwoord? Wat is my oplossing? Maak vriende met God se gees. Raak honger vir God se gees. Baie praat van die Heilige Gees. Baie praat oor die Heilige Gees, maar bitter min praat net om. Uit die derde persoon in die Godheid. Kerk van Jesus, ons kan nie sonder hom. Anders is ons net nog 'n show en nog 'n klap. En by klap betaal jy fooie. Hier betaal jy nie klap fooie nie. Hier gee jy en saai jy in God se werk. Sonder enige voorbou enigiets. Kom ons staan.
God is bezig om hierdie gemeente baie regtig en baie duidelik te praat. Laat hom wat ore het hoor, wat die Gees van God aan die gemeente sê. Laat hom wat ore het hoor, wat God aan die Gees, deur sy Gees in die gemeente sê. If you want to walk in the fullness of the victory of Jesus Christ, sacrifice yourself. Lay yourself, give yourself back to Jesus. Jy wil nog een dingetje proberen, jy gaan nog dit en nog een strategie en nog een, ek wil jou finansie los daar goed. Kom in die teenwoordigheid van God en al die dinge sal vir jou bygevoeg word. Vader, dankie vanavond vir u woord. Dankie Heilige Geest dat u so getrou is. Dankie vir die genade. Dankie vir u liefde, Here. Heilige Geest, ons kan nie sonder u nie. In hierdie gemeente, in hierdie mense se lewens is u welkom, Here. Ek nooi u vanavond weer eens. Heilige Geest, u sal ons nie verbygaan nie. Heilige Geest, u sal ons nie vergeet nie. Want ons het 'n verwagting na u, Here. Dankie vir u Gees. Dankie vir u krag. Dankie vir u woord. Dankie, Here, vir verligte oë van ons verstand. Dankie vanavond dat ons deur die Gees van God gelei word. Vader, ek bid vanavond, ons behoefte is na u. Ons verlange is na u. En Here, ons dank u vanavond dat u, my God, is besig om die reus op te wek. Arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. Dank u vanavond, Here, die nasie sal kom na jou stralende lig. Koning sal kom neersit aan jou voete. Hulle sal dit bring en kom neer, jou stad sal oorloop verlig wees, jou poorte staan oop. Ek dank u vanavond, Here, dat ons u naam kan aanbid. Ek bid vanavond, Here, dat ons as mens sal stil raak en na onsself sal kyk wat in ons lewe verhinder dat die volheid van God kan manifesteer, dat ons in volle oorwinning kan wandel in Jesus' naam. Dank u vanavond vir die seëninge, vir die voorsiening, vir die beskerming, vir die krag en vir die majesteit. Ek bid dit met groot waardering in Jesus naam. Amen. En amen. En amen. Loof die Here. Sondagmorgen, 9:00, nagmaalsdienst. Sit by jou naampie vir my op. Dit net sien min of meer of wat 200 mense ingaan. Ons sal die eerste 100 tel, die ander 200 gaan sy tel. Moenie worry, sit jou naam vir my op. Ek sal kyk wat aangaan, hoeveel mense kom en ek sal ja of nee sê. So moenie worry nie, ons sal kyk. Ek sit by jou CV in. Sal kyk wat gebeur, of jy dan, miskien is jy van julle wat seisoenkaartjies het, maar nie waar nie, ons sal kyk. Sit maar nie jou naam, en asseblief, baie dankie die Here, sien die, gaan in vrede.